Adam, where are you? Goeiedag julle almal. Hoekom is Adam en Eva se verhaal so belangrik? Hoekom is hulle verhaal so belangrik dat God dit in die Bybel opgeteken het? Want as Genesis 2 tot 4 nie in die Bybel was nie, sou ons die res van die Bybel onmoontlik en nooit reg verstaan het nie. Dit wys wie ons regtig is. Luister, Genesis 1 sê ons is gemaak na God se beeld. Genesis 2 wys hoe naby God aan ons wil wees. Hy vorm die mens met sy eie hande. Hy blaas asem in ons in. Hy plant vir ons 'n tuin. Hy bring die vrou na die man toe. Ons is nie 'n ongeluk nie. Ons is bemind en geliefd en bedoel vir 'n verhouding. Maar Genesis 1 tot 4 wys vir ons ook wat verkeerd gegaan het. Hoekom is daar skaamte waar daar vryheid moes wees? Hoekom is daar stryd tussen man en vrou, mens en die natuur, broer en broer? Hoekom kruip ons weg en blameer ons ander is so maklik? Genesis 3 en 4 gee die antwoord. Sonde het nie net 'n reël gebreek nie. Nee, dit het vertroue gebreek en dit het alles aangesteek. Van Adam en Eva se vyeblare tot Kain wat sy eie broer doodgemaak het. Ja, dit wys dat sonde altyd dieselfde patroon volg, nê. Dis wat Genesis 1 tot 4 doen. Eva se storie is ons storie. Eers kyk, dan begeer, dan regverdig, dan neem, dan wegkruip, dan blameer. As ons daardie patroon in Genesis verstaan, herken ons dit dadelik in ons eie lewe vandag. Maar die mooiste is dit. Dit wys dat God nie weggeloop het nie. Nee, die heel eerste ding wat God doen na die sondeval, is nie om te straf nie. Na die sondeval vra God die heel eerste vraag aan die mens. Waar is jy? Dit is die eerste vraag in die Bybel na die val. Hy maak klere vir hulle. God beloof reeds in Genesis 3 vers 15 dat daar een, Jesus, sal kom uit die vrou wat die slang se kop sal verbrysel. Luister weer, dit is die eerste belofte van Jesus in die hele Bybel, reg voor in Genesis. Sonder Genesis 2 tot 4 sou ons dink die wêreld was maar nog altyd so stikkend gewees. Maar met Genesis 2 tot 4 weet ons, God het dit goed gemaak. Ons, die mens, het dit gebreek. Maar God het dadelik begin om dit weer heel te maak. Dis hoekom Adam en Eva in die begin van Genesis daar is. Sodat wanneer ons later by Johannes 3 vers 16 kom, of ja, by Openbaring 21 waar God sê, kyk, ek maak alles nuut. Ons dit sal verstaan waarheen die Here ons terugbring, na die tuin toe, huis toe. Eva het net daardie een happie gevat, die eerste happie wat alles verander het. Ons ken almal daardie oomblik. Jy weet iets is verkeerd. Jy weet daar gaan nagevolge wees. Maar die versoeking lyk so aantreklik dat jy dit tog doen. In Genesis 2 tot 4 sien ons hoe Eva se net een happie, nie net daar haar eie wêreld verander het nie, maar die hele mensdom se verhouding met God, met mekaar en met onsself verander het. Eva staan voor die boom. Die vrug lyk goed. Dit ruik goed. En dit beloof iets groots. Kennis Onafhanklikheid, miskien selfs om soos God te wees. Eva kyk rond, niemand sien haar of keer haar nie, en sy pluk dit af, en sy neem 'n hap, en dit smaak heerlik. En net daar begin die leuen werk. As dit so goed voel, kan dit mos nie so verkeerd wees nie. En toe Adam ook eet, toe verander alles. Skielik is daar skaamte waar daar vroeër vryheid was. Daar is beskuldiging waar daar vroeër eenheid was. Wanneer God hulle aanspreek, wys Adam na Eva toe, en Eva wys na die slang. En niemand van hulle wil die volle waarheid van eie ongehoorsaamheid in die oë kyk nie. Dis dalk die treffendste deel van die verhaal. Sonde breek nie net 'n reël nie. Sonde breek vertroue. Dit maak ons bang vir God, hard teenoor mekaar en oneerlik met onsself. Vandag kan ons dalk nie net oor Eva praat asof sy ver van ons af staan nie. Nee. Die krag van hierdie verhaal lê juis daarin dat ons onsself daarin begin herken. Ons almal ken daardie innerlike gesprek. Dis seker nie so erg nie. Niemand gaan regtig weet nie. Ek verdien dit. Niemand sien my nie. Net hierdie een keer. Die slang se stem klink vandag miskien nie soos 'n slang nie. Dit klink dikwels soos ons eie redenasies, ons eie verskonings, die eie ek. Wat my betref, is dat die eerste reaksie na die sonde nie berou is nie, maar wegkruip. Adam en Eva kruip vir God weg. En dan kruip hulle agter mekaar weg. En dan sê Adam uiteindelik: Here, dit was die vrou wat U my gegee het. En Eva sê: Here, dit was die slang wat U daar in die tuin geplaas het. En skielik is daar afstand tussen mens en God, tussen man en vrou, en selfs binne in hulle self. Dit is steeds hoe sonde vandag nog steeds werk. Maar daar is 'n dieper vraag. Daarom is die vraag vir ons nie net, wat was Eva se fout nie? Die dieper vraag is dit: waar is ek vandag besig om dieselfde patroon as Eva te leef? Waar is daar iets in my lewe wat ek begin regverdig? Waar skuif ek my skuld weg in plaas daarvan om eerlik voor God te staan? Maar die goeie nuus is dat God nie ophou roep nie. Hy kom die tuin binne en hy vra: waar is jy? Nie omdat God nie weet nie, maar omdat hy die Here die mens terugnooi uit sy wegkruipplek uit. Daardie vraag is vol genade. En vir ons kan dit 'n mooi gesprek wees om nie net oor sonde te praat as 'n teorie nie, maar oor die uitnodiging tot eerlikheid. Dis wat God wil hê, eerlikheid. Eerlikheid is dikwels die eerste tree terug na God toe. Net die eenvoudige gebed: Here, hier is ek. Ek het probeer wegkruip. Ek het blameer, maar Here, ek wil terugkom. Ja, miskien kan ons afsluit met hierdie vraag. As God vandag vir my vra, waar is jy? Wat sal ek eerlik antwoord? Wat sou God wou hoor? Ek persoonlik dink God sou wou hoor: Here, hier is ek. Was my weer opnuut asseblief. Kom ons sluit af met gebed. Here, hier is ons. Nie met mooi woorde of perfekte antwoorde nie, Vader, maar net soos ons is. U ken ons wegkruipplekke. U hoor ons verskonings. U sien hoe ons so maklik die vinger na ander wys, net soos Adam na Eva en Eva na die slang destyds. Vandag wil ons ophou wegkruip. Vandag wil ons uit ons skaamte uitklim. Vergewe ons vir die net een happie oomblikke wat ons self probeer regverdig. Vergewe ons asseblief vir die kere wat ons hard was teenoor mekaar en oneerlik was teenoor onsself. Dankie dat U steeds die tuin binnenkom en saggies vra: Waar is jy? Dankie dat U die vraag nie 'n aanklag maak nie, Here, maar 'n uitnodiging om terug te kom huis toe. Here, en so kom ons vanaand uit ons skuilplekke uit. Ons bring ons skaamte, ons skuld, ons gebrokenheid na U toe. Was ons skoon, Here. Maak ons weer eerlik. Leer ons om eerder te bely as te blameer. Eerder te luister as te verdedig, Here. Hier is ek. Hier is ons Vader. Ons behoort aan U en net aan U. Amen. Onder die olyfbome, Here, waar die nag nie oordeel nie, kom ek met alles wat ek dra. Onder die olyfbome, Here, waar die aand se wind gaan lê, bring ek my ou seer na U toe. Alles wat ek nooit kon sê. Ek bring die name wat nog brand, die dae wat ek nie verstaan. Ek bring die trane sonder klank, wat net in stilte verder gaan. Die klippe ken my voetpad, die nag ken my gebed, maar U ken al my kamers, elke wond wat ek wegsteek. U ken die vrae wat ek begrawe, die skuld wat om my skouers vou. U ken die kind diep binne my wat nog leer om U te vertrou. En as my woorde breek en as my stem verdwyn, hoor U steeds die taal van 'n hart wat voor U kniel. Onder die olyfbome buig ek laag voor U. Neem my hart se donker en maak dit weer nuut. Laat my hoor hoe genade deur die stilte sing. Onder die olyfbome, Here, raak my siel weer kind. Onder die olyfbome, Here, waar die maan deur takke kyk, haal ek my masker stadig af, want by U hoef ek nie te lyk. Nie sterk nie, nie reg nie, nie heel voor almal se oog. Net eerlik, net gebroken, maar steeds deur U genade genooi. Die wind dra ou herinneringe soos stof oor droë grond, maar U kom sag soos môrelig en raak my diepste wond. Waar ek myself verloor het, roep U my weer op naam. Waar ek gedink het ek is klaar, begin U weer met my saam. En as die donker praat en as my hoop wil val, fluister U: My kind, ek hou jou deur dit alles vas. Onder die olyfbome buig ek laag voor U. Neem my hart se donker en maak dit weer nuut. Laat my hoor hoe genade deur die stilte sing. Onder die olyfbome, Here, raak my siel weer kind. Mandoline huil, die koor sing sag, die liefde kom nader deur die nag. Die hemel buig laag, die aarde word stil, my hart lê oop voor die heilige wil. Ek hoef nie weg te kruip nie, ek hoef nie meer te vlug. Die Vader sien my donker en bring my na die lig terug. Onder die olyfbome, Ek lê my laste neer, onder die olyfbome, ek Ek hoor die stem weer, Heer. Onder die olyfbome buig ek laag voor U. Neem my hart se donker en maak dit weer nuut. Laat my hoor hoe genade deur die stilte sing onder die olyfbome, Heer. Raak my siel weer kind. Onder die olyfbome vind ek vrede by U. Onder die olyfbome. U was my trane met liefde, U maak my lewe nuut. Onder die olyfbome. Laat my hart weer asemhaal, laat my hoop weer begin. Onder die olyfbome, Heer, raak my siel weer kind. Onder die olyfbome. Die liefde vind my weer. Onder die olyfbome. Ek behoort aan U, my Heer. Onder die olyfbome, Here, waar die aand se wind gaan lê, bring ek my ou seer na U toe. Alles wat ek nooit kon sê. Die klippe ken my voetpad, die nag ken my gebed. Maar U ken al my kamers, elke wond wat ek wegsteek. Onder die olyfbome buig ek laag voor U. Neem my hart se donker en maak dit weer nuut. Laat my hoor hoe genade deur die stilte sing onder die olyfbome, Heer. Raak my siel weer kind. Onder die olyfbome vind ek vrede by U. U was my trane met liefde. U maak my lewe nuut. Laat my hart weer asemhaal. Laat my hoop weer begin. Onder die olyfbome, Here, raak my siel weer kind. Onder die olyfbome, Die liefde vind my weer. Onder die olyfbome. Ek behoort aan U, my Heer. Onder die olyfbome, Here, waar die aand se wind gaan lê, bring ek my ou seer na U toe. Alles wat ek nooit kon sê. Die klippe ken my voetpad, die nag ken my gebed. Maar U ken al my kamers, elke wond wat ek wegsteek. Onder die olyfbome buig ek laag voor U. Neem my hart se donker en maak dit weer nuut. Laat my hoor hoe genade deur die stilte sing onder die olyfbome, Heer, raak my siel weer kind. En as my woorde breek en as my stem verdwyn, hoor jy steeds die taal van 'n hart wat voor U kniel. Onder die olyfbome buig ek laag.